Goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 10de Maart 2023 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Grootrivier. En ja, dit is net so na 4 in die oggend en 'n mens kan al voel daar is 'n verandering in die temperatuur, die naglig wat beslis koeler is en deurwaai, deurtrek. En kolonel Kromhout vra vir my gister 'n vraag, toe ek hom nou hier ophang, oor hoekom moes ons trek? Ons het dan nou so lekker gebly in die huis waar ons was, nou vir 2 jaar daar gebly, lieflike plek. Kinders was gelukkig daarmee, en alles het goed uitgewerk en so meer. En ek sê toe vir hom, maar kyk, dis nie 'n kwessie van dat ons wil trek nie, dit was 'n kwessie van ons moes trek. En die rede is baie eenvoudig, die eienaar het die huis verkoop. Ons was net huurders in die huis is verkoop, ons moet trek na 'n nuwe huurhuis toe. En hy sê vir my, is dit hoekom jy nou vanoggend dieselfde hemp aan het? Ek sê, ja, weet jy, met so 'n trekkery in die chaos, kon ek nêrens 'n ander hemp vind nie. Maar dit sal seker deur die loop van hierdie dag uitkom, dat ek dan 'n ander hemp kan opspoor, en dis maar redelik deur mekaar met so 'n trekkery. Maar dit laat my dink aan die dame wat 'n opmerking gemaak het op een van my video's, waarin sy sê, hulle het baie geld gespandeer aan 'n sonligstelsel by hulle huis. En daar is nie 'n manier hoe enigiets in Suid-Afrika wat gebeur, hulle uit daai huis sal dwing nie. Hulle sal nie toelaat dat dit in die hande van barbare val nie. Hulle sal nie toelaat dat daardie huis in die hande van plunderaars val nie. Maar ek wil so effens 'n parallel trek tussen my trek vanoggend en 'n gedwonge trek wat op baie van ons kan neerkom. En dit is die kwessie dat 'n mens het nie 'n keuse nie. Niemand hou daarvan om die plek waar hulle gemaklik en gerieflik woon te verlaat nie. Maar soms, en in dit wat vir ons voorlê, gaan ons nie 'n keuse hê nie. Want geen plunderaar gaan vir jou kom vra, het jy 'n sonligstelsel op jou huis, of het jy nie ene nie? Hulle gaan nie vir jou vra waar jy woon nie. Hulle gaan nie vir jou 'n keuse gee ten opsigte van jou ouderdom, jou rykdom, jou materiële dinge nie. Ons aardse besittings is waarskynlik ons grootste struikelblok in ons stryd tot oorlewing. Ek lees vanoggend, voor ek nou hier kom uitsaai het, lees ek 'n gesprek op Twitter wat gaan oor, is jy daarop trots om wit te wees? En ja, 94% van die poll sê dan dat hulle is trots om wit te wees. Maar dan gaan jy verder af deur die post en jy sien 'n neutraliteit in die kommentare wat gelewer het. En 90% van mense daar sê, dit gaan nie oor jou velkleur nie. Nou wil ek vanoggend sê, dit gaan ook nie hier oor wie en wat jy is nie. Want in geweld en in anargie gaan die plunderaar jou nie 'n keuse gee om 'n antwoord uit te kies nie. Maar soos met hierdie poll, diegene wat nie kan kies nie, diegene wat nie sê nie, diegene wat neutraal wil bly, is diegene wat hoop hulle bly uit die geveg uit. Dis diegene wat hoop hulle gaan neutraal gesien word. Daarom gaan hulle uitgelos word. Maar mense,
Niemand word uitgelos in 'n situasie soos uiterste geweld en anargie nie. Met die uitbreek van die oorlog in Oekraïne was daar seker ook baie inwoners wat gesê het, maar ek het nou net my huis niet oorgedoen, ek het nou net my huis geverf, ek gaan nie nou pad gee nie. En ons weet hoe het hulle gevlug en moes hulle vlug. Ons weet ook dat mense oorgebly tussen die pyn. En baie mense is dood omdat hulle nie hulle huise en omgewings wou verlaat nie. In Suid-Afrika sit ons met die unieke situasie dat ons die enigste land in die wêreld is waar daar 'n nasionale noodplan inisiatief is. En weer eens kom dit nie van die regering se kant af nie. Weer eens kom dit nie van daardie draadsittende groepie wat nie kan besluit waar hulle inpas nie. Is hulle links, is hulle regs, waar is hulle? Die kwessie van links is en regs is, wat maar altyd 'n moeilike ene is, wat baie mense sal vir jou sê, nee, ek is nie regs nie, ek is nie links nie, die vraag is, waar is jy dan? Dan is jy maar net 'n draadsitter. Want, as jy saamstem met alles wat in ons wêreld aan die gang is, as jy daarmee saamstem, dat hierdie woke ideologie, gedagtes, optredes, wat uit Amerika het oorwaai, Suid-Afrika toe, as dit die manier is hoe jy wil lewe en dit is vir jou aanvaarbaar, dan moet jy weet, jy's links as jy daarvan hou. As jy nie daarvan hou nie, is jy regs. So eintlik is dit 'n baie maklike besluit om te maak. Jy moet besluit, hoe voel jy oor die lewe? En jy moet vra vir jou, die belangrike vraag is, hoe belangrik is my lewe? Of is my sonderstelsel meer belangrik? Het jy 'n keuse anders as om hierdie rykdom, hierdie belegging wat jy gemaak het, agter te laat wanneer die plunderaars in die strate afkom en voor die voet plunder, vernietig en brandsteek? Daar's baie video's op die internet wat voorverlede jaar versprei is na die geweld in KwaZulu-Natal. Dan sê jy sien dat daar geen respek betoon was aan privaat eiendom nie. Daardie een persoon se video wat wys waar sy nuwe karavaan en sy kampkaravaan en sy boot en sy trailer, hoe dit alles vernietig is, terwyl die plunderaar geen doel het om iets daarmee te maak, hulle het dit bloot vernietig. Streng beskadig, baie kostes wat weer aangegaan moet word om dit op die pad te kry. En dit is presies wat gaan gebeur. Jy gaan miskien die eerste paar dae, die eerste week of 2 van geweld misloop, deur net by jouself te hou, jou deure gesluit te hou, nie na buite toe te gaan nie sigbaar wees nie, maar een of ander tyd, wanneer daar nie veel oor is om te plunder nie, gaan hulle by jou uitkom, en niks gaan in hulle pad staan nie. Nie jou sonderstelsel nie jou rykdom nie jou mooi huis nie jou sekuriteitsmaatskappy wat dit oppas nie die feit dat jy 'n woonkompleks kragopwekker het nie. Niks daarvan gaan jou red nie. Al wat jou gaan red van geweld en anargie is jou eie wil om te oorleef. En daarom kom die wil om te oorleef in hierdie geval eerste. As ek in Appington wil bly, dan moet ek vir my 'n ander huurhuis kry. Soos ek vir KK gesê het, want ek het nie 'n keuse nie, maar ek moet in Appington bly, so ek moet 'n ander huis kry, omdat daardie huis verkoop het. Nie 'n keuse nie my keuse nie. Nou net so in hierdie geval, mense gaan ons nie 'n keuse gegee word om te besluit wat ons wil doen nie.
Ons gaan gedwing word na gelang van dit, van die optrede van die plunderaars, die geweldenaars, die stroopers. Hulle gaan ons optrede vir ons dikteer. Niemand van ons het gevra om op hierdie stadium 'n nasionale noodplan inisiatief saam te stel en te dryf nie. Maar ons doen dit omdat niemand anders dit doen nie. Ons doen dit omdat ons sien wat op pad is. Ons doen dit omdat daar 'n behoefte voor bestaan. 'n Behoefte om ons volk, ons mense te laat oorleef. Want ja, ons is trots wit. Ek glo jy kry trots kleerlinge, jy kry trots swartes. Maar ons is trots wit. Want dit wat ons voorvaders opgebou het, oor 300 jaar, is in minder as 30 jaar vernietig. En daar was niks gebou nie. Nie eens die polisie of die weermag nie. 2020 en 2021 was daar nie 'n enkele nuwe polisieman opgelei nie. Nie 'n enkele rekruut nie. Nou moet ons hoor en lees dat daar ook korrupsie in die keuring, in die werwingsproses van ons polisie plaasgevind het. Nie een nuwe polisielid nie, terwyl 11.500 van hulle bedank het en voort is na ander areas, ander werksgeleenthede. So hoe gaan ons beskerm word? Daar bestaan nie 'n wil nie, geen wil nie. En maak nie saak waar jy woon nie. Jy gaan geraak word deur dit wat kom. En veral diegene in die stede, se lewens gaan in baie groter gevaar wees, want daar is minder ruimte om weg te kom. Ja, vandag, as jy in die stad sou wil gaan wegkruip, afhangende van watter deel dit is, dan sal jy dit effektief kan doen. Maar waar gaan kruip jy weg as jy uitstaan, omdat jy 'n wit mens is, omdat jy jouself nie kan wegsteek nie, omdat daar soveel haat is, soveel nait is, soveel polarisasie van wites, polarisasie van die swartes. Dis veroorsaak deur praatjies van die politici. Dis veroorsaak deur die ANC. Dis veroorsaak deur die EFF. En nou praat hulle klaar van hierdie groot staking van 20 Maart. So daar is nou sommer 'n lang naweek op pad. Want die Dinsdag is mos een of ander belangrike dag. Weereens sê ek, mense, ons het nie 'n keuse nie. Jy het nie 'n keuse nie. 'n Land wat misluk het, wat nie hulle mense kan voed nie, wat nie hulle mense aan die lewe kan hou nie, gaan opgevreet word deur daardie selfde massas wat totaal en al geïgnoreer word, wie se woede gaan oorkook op 'n punt, waar die swakke instandhouding gaan lei tot 'n grootskaalse geweldssituasie, en soos die New Zealand Herald sê, moontlike burgeroorlog. Waar gaan jy jouself in so 'n situasie bevind, of glo jy nie dit kan gebeur nie? Niemand in die lande, in die wêreld, Oekraïne, Servië, Kosovo, Rwanda, Kongo, Angola, Venezuela, het ooit gedink dit kan gebeur nie. Maar dit het. En dit is waar ons velkleur ook 'n rol speel, want dis is tog, as op baie dink, ons is 'n bevoorregte groepering, daarom kan niks met ons gebeur nie. En al hierdie ander revolusies wat ons gesien het gebeur deur Afrika, was dit juis ons wat die teiken is. Nie die enigste teiken nie, maar wel 'n teiken. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en verskoon die klank. Dit is so 'n leë gevoel, maar hier is nog nie veel hier in hierdie vertrekkie waar ek tans is nie.
Maar ek gesels dan maandagoggend weer met julle. Geniet julle koffie, julle kondensmelk koffie weer 'n keer en mag julle 'n aangename naweek hê. Ons hardloop by tyd uit. Julle sal moet aandag gee aan julle families wat nie glo nie, wat nie wil weet hiervan nie, wat nie wil uitkom nie. Maar dan, wanneer jy klaar gewaarsku het en jy het nou finaal besluit niks gaan meer werk nie, vat dan 'n kommetjie water en gaan was jou hande voor hulle. En sê jy het jou kant gebring. Jy het hulle gewaarsku, maar hulle wil nie luister nie. En daarom was jy jou hande in onskuld. Mooi loop.